OK, hulle sê die verkope op die stadium is 7.700.000. Ek gaan dit nou gou sommer daar sit. En dan sê hulle hier geen inskrywing is gemaak van goedere wat deur 'n debiteur teruggestuur is nie. So daar het 'n debiteur goed teruggestuur. So dit beteken dit is nie meer verkoop nie. Dis nie meer verkoop nie en dit gee dan nou vir mens die 7.698.000. OK. En dan van dit af moet ons nou die koste van verkope uitwerk. Nou koste van verkope is altyd 100%. Daar gee hulle vir my die winsopslag, so wins wat ek wil maak plus kosprys gee vir my verkoopprys van 220%. OK. En dan het ek so sê ding wat ek sê van gedeel deur wat ek het. Nou daai is nou die 220%, want dis die verkoopprys. Maal met wat ek soek die koste van verkoop, ek soek die 100%. En dan behoort dit nou vir ons te gee wat ons moet hê. Ja, 3.495.000.